Hallo julle, vandag begin ons met die tweede sola van ons vijf solas wat ons aan die begin gesê het, is die fundamente van ons geloof. Vir die afgelope vijf weke het ons gewerk met sola gratia, genade alleen. Ons het gepraat oor hoe alles wat ons van God ontvang, deur genade alleen is. Hierdie week werk ons met sola fide. Dis Latijn vir geloof alleen. Hoeveel keer het ons al gehoor iemand sê, ek glo, of ek glo vas? Het ons al ooit gewonder of daar enige iets achter dit is as iemand sê, ek glo? Vra jouself bietjie af vandag in wat glo jy, en dan vra jouself, hoekom glo jy? Baie keer word ons geconfronteer met mense wat ons vra, hoekom ons glo? Maar geloof is geloof, precies omdat dit nie kan verduidelik word nie. Hebreërs 11 vers 1 sê, geloof is om seker te wees van die dinge waarop ons hoop, om seker te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. Om seker te wees dat God ons gered het deur Jesus Christus en om seker te wees in die bestaan van die drie enige God. Dit is geloof. Geloof, sekerheid in Jesus Christus en sy verlossing is ook die enigste ding wat ons red. Maar hoe verkry mens hierdie geloof? Volgens Paulus is dit 'n geskenk van die Heilige Gees af. Nou kan ons ook sien hoe genade 'n rol speel. Selfs ons geloof word aan ons geskenk deur genade. Gaan lees bietjie Hebreërs hoofstuk 11 om uit te vind hoe belangrik geloof is. Reg deur die Ou en Nuwe Testament word mense gered net as gevolg van hulle geloof. En omdat dit 'n geskenk van die Heilige Gees is, beteken dit ook dat ons nie hoef te werk vir ons geloof nie. As ons sukkel, kan ons net roep tot die Here en hy sal ons geloof skenk. Nou ja, dink bietjie na oor jou geloof. Waarin glo jy? Op wat hoop jy eendag? En waarin het jy sekerheid? Probeer hierdie vraag antwoord en dan sien ek julle weer volgende week.